So een van die goed wat ons baie graag wil sien is die Pyongyang Art Gallery. Omdat ons in Suid-Korea werk en westerse mense het al vir fascinasie met Noord-Korea. Wou ons het baie graag kom uitcheck sonder om Noord-Korea toe te gaan. En jy weet, ek het gelees in die travel guide wat ons sê dat die plek bestaan. Anyway, hier aangekom en die deur is toe, want dit is 'n Saterdag. So ja, maar anyway, as iemand belangstel of dan na toe wil kom, hier is 'n kaart, druk pause, en dan doen jy 'n screenshot van hierdie, en dan kan jy precies sien hoe om hier uit te kom. Ek sal ook in die section hieronder hyperlink sit van hoe om by hulle studios uit te kom en so, maar ons het ook 'n guide gekry by 'n plek wat ons navraag gedoen het oor hoe om in Noord-Korea te kom. En dan ook net vir interessantheid is die mense net voor dat jy daar agterop gaan, hulle doen Trans-Siberian vakanties wat jy met die trein ry oor Siberië. Miskien iets wat ek en Susanna moet kyk, wat dink jy? Ja, groot oë, ja. So ja, ons is nou koud, want ons het nou lank gestap en gesukkel om die plek te kry. Iets wat ons nou ongelukkig gemis het, maar oh well, daar sal ander geleentheid ergens in die toekoms op tik. Peace.